Gisteroggend het ek vroeg opgestaan en dolfyne in die see gesien by Supertubes. Dit was mooi, maar dis nie wat ek wil vertel nie. Toe ek terugstap, sien ek al hang iets om my kar se nommerplaat. Hierdie ding. Wat is dit? Lank terug het ek 'n aktetas gesoek waarin ek my gitaar se pedals kon sit. Ek het een vir spot goedkoop in die hande gekry by 'n hospicewinkel, R10 of iets. Die enigste probleem was hy was gesluit. Dis seker hoekom niemand dit wou hê nie. Dis van daai slotte met die syfers wat jy draai en dan gaan die knoppies oop. Ek was seker ek sou 'n plan kon maak. Ek kom toe op 'n video af wat vir jou wys hoe jy elke nommertjie kan draai sodat jy al die moontlike kombinasies kan probeer. Dit vat lank, maar nie vir ewig nie. Toe daai knoppies oop spring, het ek gevoel asof ek 'n prys gewen het. Mens verwag dat so 'n tas vol kontant sal wees, maar dit was nie. Maar ek was bly, want die kode was gekraak. Die geheim van die aktetas was opgelos. Nou is daar 'n nuwe raaisel in my lewe. Wat is hierdie? Zanelda het gedink is dalk 'n klein skokstokkie. Ek het gedink is dalk 'n GPS om al my bewegings dop te hou. Hierdie metaalpunte lyk asof dit aan iets kan koppel. Waaraan? 'n Ruimteskip? Is hierdie die sleutels vir 'n ruimteskip of 'n ruimtekluis vol kontant? Kontant is altyd 'n moontlikheid met raaisels. Of is dit 'n musiekinstrument wat uit die ruimte kom? Ek is redelik oortuig dat dit uit die ruimte kom. Vraag is, kan ons die raaisel oplos? Ek weet ek kan dit Google, maar miskien kan ons dit saam oplos. Wat is hierdie? Wat dink jy? Laat weet my.